Geluk is nie iets nie. Johannes 13 verse 14, 15 en 17 sê: As ek, julle Here en Leermeester, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het immers vir julle 'n voorbeeld gegee, sodat julle ook kan maak soos wat ek gemaak het. As julle dit begryp, gelukkig is julle as julle dit doen. As mense sê hulle streef na geluk, sê hulle dit eintlik verkeerd. Geluk is nie iets wat jy as doelwit kan stel en dit dan kan bereik nie. Dit is nie 'n losstaande ding op sigself nie. Geluk is 'n byproduk, die gevolg van ander dinge. As ons daardie dinge doen, beleef ons geluk. Jesus sê byvoorbeeld, as ons die wil van God doen, as ons sy woorde doen en toepas, as ons getrou en gehoorsaam bly, dan sal ons gelukkig wees. Vergeet dus van geluk as sulks. Fokus eerder op gesonde en opbouende verhoudings, op vergifnis, versoening en liefde, op diens aan ander, soos Jesus hier sê, op jou verhouding met God en die sin wat dit bring. Fokus om te doen wat God vra, want hy weet wat vir jou goed is. Dan sal die geluk wel daar wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, my geluk lê in dit wat U van my vra, om geregtigheid na te jaag, liefde te bewys, om opreg met U te wandel. Gee my die geleentheid om liefdevol te dien, want daar is geen groter geluk en vervulling as juis dit nie. Dit is 'n sinvolle lewe. Amen. Die Here seën jou.